Welkom by Leereenheid 4, waar ons die doel van logo-ontwerpe ondersoek, 'n fundamentele onderwerp in handelsmerkbou en visuele kommunikasie. In hierdie video sal jy leer hoe logos meer as net grafika is. Hulle is strategiese instrumente wat gebruik word om 'n handelsmerk se identiteit, waardes en persoonlikheid oor te dra. Die doel van 'n logo is om 'n eenvoudige, onvergeetlike simbool te verskaf wat 'n handelsmerk se identiteit verteenwoordig. Dit help om erkenning te vestig, handelsmerkwaardes oor te dra en die besigheid van mededingers te onderskei, wat vertroue en emosionele verbintenis met gehore bevorder. Logo-ontwerpstandaarde beklemtoon eenvoud, skaalbaarheid, veelsidigheid en relevantie. 'n Goeie logo moet duidelik, herkenbaar wees en oor verskeie mediums en groottes werk, terwyl dit die handelsmerk se identiteit, waardes en teikengehoor effektief weerspieël. Logo-kategorieë sluit in woordmerke, teksgebaseerd, lettermerke, voorletters, prentmerke, simbole, ikone, abstrakte logos, geometriese vorms, embleme, teks binne 'n simbool en kombinasiemerke, teks en simbole saam. Elk dien verskillende handelsmerk en kommunikasiedoeleindes. Ten slotte, effektiewe logo-ontwerp is noodsaaklik vir handelsmerkidentiteit, wat eenvoud, veelsidigheid en belyning met handelsmerkwaardes vereis. Begrip van logo-kategorieë en ontwerpstandaarde verseker 'n visueel impakvolle en onvergeetlike voorstelling oor alle platforms en mediums.